Goeiemiddag. Lekker warm Saterdagmiddag hier in die middel van Tennessee. Jessie, weet jy wat hoor ek nog baie? Op my video's wat ek maak, kom die comment uit: "Praat tog net suiwer Afrikaans." Mense complain nogal baie as ek begin tale meng. Maar ek kan verstaan. Hulle verstaan seker nie hoekom doen ek dit. Ek dink seker ek doen dit as prins. Omdat jy moet verstaan, ek ben al 18 jaar in Amerika. Ek comment of comment nie, gesprek voer, weet, praat met mense. 9 ure 'n dag is in Engels. Ek my kop, ek moet dink in Afrikaans, translate Engels, want ek dink nog baie in Afrikaans. My kop maak met hulle in Engels praat, want hulle verstaan glad Afrikaans nie, jy weet, daar by die werk. Ek is die enigste Afrikaner by die werk, die enigste ene. Res is almal Americans, so ek moet met hulle Engels praat. So oor die tyd, as jy vir 18 jaar al jou grootste deel van die dag se kommunikasie is in Engels, dan begin dit moeilik raak. Ek kyk nou eens vir 'n vliegtuig wat hier verbykom. Dan begin dit moeilik raak om Afrikaanse woorde te onthou. Weet, groot suiwer Afrikaanse woorde. So wanneer ek 'n video maak, as jy wil ek moet net suiwer Afrikaans praat, gaan dit beteken ek moet eers neerskryf wat in my kop aangaan, my gedagtes, my wat ek op die video wil sit. En dan moet ek dit alles vat wat ek het en dan moet ek in die woordeboek gaan soek of met 'n translate of met iets gebruik, jy weet, online iets, om daai hele gesprek wat ek geskryf het daar te vertaal in suiwer Afrikaans in. Dan moet ek of twee dinge doen. Ek moet dit sit en oor leer tot ek dit reg kry en dan vir julle op die video kom vertel, of ek gaan dit papier agter my skerm moet sit, agter my komputer of my foon, en dit moet aflees. Dan is ek 'n nuusleser. Al daai is heeltemal te veel moeite en dit gaan heeltemal te lank vat vir my om my videoklips te maak. So as ek videoklip maak van die oorlog, of jy weet, ek doen ons baie maar die videoklip van die oorlog, of ek maak videoklips van die refugee program of enige iets wat ek op line sit, YouTube of Facebook. As ek 'n videoklip maak, dan praat ek soos dit in my kop opkom. En as ek hier moet sit en vir jou eers heeltyd moet dink aan 'n suiwer Afrikaanse woorde vir iets, dan gaan ek so im en vashak. Jy gaan binne die eerste 20 sekondes geïrriteerd wees en aanskuif. Maar nou raak jy geïrriteerd omdat my tale gemeng is. So ek kan regtig niks daaraan doen op die oomblik nie. Dis maar hoe dit is. Dis my brein operate so. As jy dit nie like nie, kan jy weet vir die toekoms moenie inskakel op my video's nie, want dit gaan jou irriteer. Dan gaan jy maar nie verby. As jy hier is om die informasie te kry, die inligting wat ek bring, aanvaar maar dit gaan kom in twee tale. En that's it. En ek gaan nie net Engels doen nie, want my mense dan Suid-Afrika wil in hulle eie taal sover as moontlik hoor wat hier in die gang is. OK, geniet die dag.